the host team on the opposite side. The school's making their traditional tunnels as they run off the field. What a wonderful encounter we have here. It's freezing, but let's hope the rugby warms things up for us. I'm here with Fraser Parker. Thank you for joining me. And how's the Waterkloof first team been this year? Brennan, hulle het 'n baie goeie seisoen tot dusver. Hulle het 'n hele paar van hulle wedstryde het hulle oortuigend gewen. Onder andere een van hulle groot wedstryde teen Paul Roos Gimnasium wat hulle op die Waterkloof toernooi gewen het. Wat 'n ongelooflike wedstryd vir hulle was. Ons sien uit vandag. Dit is twee groot spanne wat mekaar die stryd hier aansê en ek dink ons kan opwindende rugby hier verwag. Monument with 2 losses so far. They lost to Bull and Landbou at Waterkloof with 1 other loss, but die Witbulle is altyd groot. Ja nee, verseker, dit is manne wat regtig waar groot manne wat hier rond hardloop. Afskop wat plaas van daar. En dit is Ruben Kotse wat die bal daar bemeester vir Waterkloof. Die manne van Waterkloof wat dadelik begin om die manne van Monument die stryd aan te sê. Jovan Snyman wat die bal daar aangee vir Ulrich Moritz. Ulrich Moritz wat die speler daar so duik. Monument with the ball in hand. Forward just over the halfway line. And the chip forward. Seems like that's going to be the tactic from both teams. Gideon Pieters wat die bal daar optel en begin hardloop. Kom ons kyk, die manne van Monument het lyk as hulle daar die bal wil bemeester. Monument have taken the ball off there. Keeping it tight. Pick up and go. And Monument gets the penalty. If you do hear my teeth chattering at some point, I'd love to know what the temperature is. It's probably about 5 degrees. That's a complete guess, but Ek dink dit mag miskien minder wees op die stadion Brendan. Dit is verskriklik koud hier so in Pretoria. Ek dink nie ons het dit regtig al so erg beleef nie. Maar ons moet vasbyt want die manne daar op die veld gaan dit vir ons warm maak. Monument is op die aanval en hulle het 'n lyn staan en hulle gaan die bal nou ingooi. Morne Brandon with the short pass and it goes forward. Waterkloof die bal daar bemeester. Jovan Snyman wat die hande op die bal het. Uitgee daar dit lyk vir my na Sean Deploy. Wat die bal dan daar uitskop aan die oorkant van die veld. Probably a good idea to do the short line out there. Throwing it to the man at the front of the line out. But it's just going awry. Morne Brandon can make amends here. Find his jumper. Stefan Leroux goes high. Good take. They set up the maul. Tinus Kombrink. Short pass straight down the middle of the field. And the long pass out to the fullback. Holds up the man. Brilliant inside pass to the right winger. Monas 5 meters short. Die nommer 7 flank wel mooi beweeg daarso van Monument. Monument wat hier met 'n goeie begin besig is. P. Kriegel en die vleuel van Monas wat mekaar die stryd aan sê. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. Dit lyk asof hulle die bal afgeneem het. Jovan Snyman het sy hande op die bal. Gideon Pieters. Ek moet dit vir julle sê, manne, dit is op die stadium baie goeie rugby wat hier plaasvind. Tinus Kombrink back inside. Jean-De Breitenbach caught in possession. Pick up and go. Straight down the middle. Monas, nice little pass behind his back there. Brendan Buitendach getting involved, the right winger. Kombrink. That's a beautiful run. Good defense, but out they go. Good handling for Monas.
Good slick service from Tinus Kombrink, the SA Schools squad player. And Monas have conceded the penalty. And the referee's going to his pocket. And we've got a yellow card. Interesting to see why that is the case. They were in possession. Looks like he's pointing towards the elbow. And it's the captain of Monument who's been given the yellow. So die Witbulle, captainless for the next 10 minutes. Bal is uitgeskop aan die oorkant van die veld, Brendan, en dit is Waterkloof wat die bal kan insit. Dit is die kaptein van Waterkloof, Ruben Veldsmann, wat die bal daar kan insit. The captain, Pot Jacobs, unfortunately having to sit on the sideline and watch his fellow players. Dit lyk soos wie aan die beer die bal daar geneem het, aangegee wat agtertoe is. Monument kapitaliseer, skitterend gedoen daar die manne van Monument. That's a great run. Slick handling. The ball goes loose. And it's gone forward of a Waterkloof hand. Brendan, lyk my dit is die patroon vir die dag. Die hantering wat op die stadium nie na wens is nie. Die manne probeer hulle beste, maar die bal is bietjie nat en glad. En dit veroorsaak dat hulle dan op die stadium nie noodwendig die aangee akkuraat kan toepas nie. Good attacking position here. Of course, no 8th man for Monument, and Waterkloof have also needed to move their 8th man out of the scrum to keep it 7 aside. Kombrink with the feed, comes straight out. Jonathan Viljoen spreads it out wide. That's a great run straight down the middle. Can he find his man on the outside? No, the ball goes down to ground. And the knock on. Sean de Plooy wat die bal daar optel. Bal is uit, maar die eerste fout aanslaan van Monument. En die manne van Waterkloof wat dan die geleentheid het om die bal in te sit in die skram en dan vir hulle self bietjie verligting te bring daar van hulle doellyn af. Monas inside centre, Luke Rousseau with the brilliant break. Unfortunately, he lost his footing and the pass couldn't find the man on the outside who would probably have been in on the corner. Waterkloof with the defensive scrum now. Die manne van Waterkloof wat op die stadium lyk my bietjie sukkel daar met die skram. Die skeieregter gaan hulle vra om dit weer te doen. Kom ons kyk. Die skramskakel van Waterkloof, Johan Snyman. As die mense daar dit gaan kyk, Brendan, kan ons mekaar sê dat baie van hierdie seuns miskien nog gesien gaan word in die akademie en nasionale weke wat gaan plaasvind in hierdie vakansie. Dis twee groot spanne wat mekaar die stryd aan sê. Waterkloof vir die bal daar bemeester, hardloop hom uit. Dink is om vir hulle skop net 'n beter situasie te skep. Bal wat terug gaan na Ulrich Marits toe en hy skop die bal veld op. En die speler van Monument wat die bal daar laat val. Verdediging daar van Waterkloof wat baie sterk is. Sean de Plooy wat mooi opgekom het. Speler wat die bal daar vashou. Waterkloof kry 'n strafskop. En dit is op die stadium dan Waterkloof wat daai verdedigingsgedeelte in aanval omskep het. Ons sien uit na die res van hierdie verdedigingssituasie van elke span. Die spelers gee alles wat hulle het en dit is ongelooflik om dit te sien. And Waterkloof, it doesn't seem if they didn't find their touch there. That's a basic error there from Waterkloof. They had an opportunity to stick it in the corner, didn't find their touch. It went over the try line. Monument touching it down and a 22. It was Dion Oosthuizen, the left winger of Monas there, being in some trouble with the wind and then being caught in possession. Gideon Pieters het die bal daar mooi vang. En weer eens 'n steekskoppie wat hy oorsit. Waterkloof wat baie mooi daar aanval. Die bal wat binnekant toe aangegee word. Dis Gustav die Jager. Die bal wat Johan Snyman wat die bal daar uitslinger na die oorkant toe. Bradley McKean wat die bal daar het. En dit is die manne van Waterkloof wat hulle beste daar gee. Die kaptein Ruben Veldsmann, Johan Snyman, Ulrich Marits, Roan Allers, Jan Drey Pretorius.
Manne van Waterkloof wat aan die beste gee. Ongelukkig word die bal daar aangeslaan. En dit is Monument gaan die geleentheid kry om daar die bal in te sit. Waterkloof will certainly want to strike now while they still get their one-man advantage. Captain Port Jacob still sitting on the sideline, probably has another 3 or 4 minutes in the sin bin. And of course this will be a 7-man scrum on both sides. So Waterkloof have an extra man in the back line, and let's see if they can make use of that. Somehow that stayed infield. And Waterkloof surge downfield, brilliant break. En dit is so 'n plooi wat daar oorduik vir die eerste 3 van die wedstryd. Na 10 minute in die eerste helfte. So 'n plooi van Hoërskool Waterkloof wat daar oorduik vir die 3. Skitterende beweging. Dis begin deur die vleuel P. Kriegel en dan die hantering van daar af Brendan baie goed om hom dan af te rond daar in die hoekie. So 'n plooi wat skitterend daar in die hoekie oorduik vir die eerste 3 van die wedstryd. The ball not going out from the clearance for Monument. And the 2 wingers working brilliantly in tandem. Great run downfield. The fullback passing out to his right winger. And that extra man coming in use as they score the first try of the match. And of course, most of the school is here watching. And they thoroughly enjoyed that movement from the Kloofies first team. Wag vir die skop Ulrich Marits wat aanlê. Hy kom vorentoe, hy tref die bal. Die wind speel 'n baie groot rol. Hy scoor. Die doelskop is oor en die telling dan op die stadium 7-0 in die guns van Hoërskool Waterkloof. Ulrich Marits wat die skop daar waargeneem het. Daar uit die hoekie uit 'n skitterende skop. En Monument gaan die wedstryd weer aan die gang sit van die middelkolletjie af. Jonathan Viljoen. It's a beautiful restart. Ruben Veldsmann en Ruben Kotse wat mooi saamwerk daar nadat Jan Pretorius die bal agter te speel. Jovan Snyman skop die bal op. Twee spelers daar van Monument wat in die lug is. Waterkloof wat weer die bal in besit het. Bal kom terug. Jovan Snyman het die bal in die hand. Evan Visser, Ulrich Marits en ongelukkig word die bal daar aanslaan. Wonderful tackle from Okay, the whistle had gone. Somehow the Waterkloof tackler has been injured. Looks like he's clutching his shoulder. Dis Roan Anders wat daar so op die grond lê met die besering. Ons wag net gou om te sien. Die mediese mense is vinnig daar om hom. Kom ons kyk wat die uitslag gaan wees hierso. I have been reliably informed that 5 of the starting 15 of Monas are currently in the SA school squad. That being fullback Dandre Prinsloo, scrum half Tinus Kombrink, the captain and 8th man Port Jacobs, the lock Kwagga van die Kerk, and the hooker Morne Brandon. Die manne van Monument wat daar skam daar lê, het die bal in besit. Steekskoppie weer oor die agterlyn na Gideon Pieters wat die bal in beheer het. Maar hy trap ongelukkig uit en dit lyk vir my soos Monument wat die geleentheid gaan kry om die bal daar in die lyn staan in te gooi. Great attacking position here from the Witbuller. Morne Brandon looking to find his jumper here. And yes, nice and safe there, but the ball goes loose. Waterkloof somehow steal the ball away. Dis die manne van Waterkloof wat die bal daar besit het.
Ongelukkig die bal wat weer eens verlore gaan en hy's weer eens aangeslaan. Die manne van Waterkloof wat baie hard probeer daarso om dit dan reg te maak. Op die stadium is al so 14 minute oor of verby in die eerste helfte. Dit beteken asof so 21 minute speeltyd oor. Roan Allers is op sy voete en dit lyk asof hy reg is om die wedstryd voort te sit. And Monument are back to 15. Their captain, Pot Jacobs, sticks his head in at the back of the scrum. The scrums have been fairly even so far. Neither team taking any major advantage. Jovan Snyman wat regmaak om die bal daar in te sit. Brendan Waterkloof wat bietjie onder druk is. Evans versus tel die bal op. Hy gee daar vir Jovan Snyman wat die bal skop. Hy bring verligting en die manne van Waterkloof wat so 2 meter binnekant hulle eie halfgebied nog is. Monument wat die geleentheid gaan kry om die bal in die lynstand in te gooi. En kom ons kyk wat is die manne daar. Jy kan sien die toeskouers wat daar mooi by mekaar sit. Ek dink hulle sit so naby mekaar, Brendan, bietjie vir hitte, want dit is verskriklik koud hier in Pretoria. And a short line out here for Monument. The ball goes loose again. Tidied up by Monument. Go down the back line. Caught in possession. Tackler not rolling away there from Waterkloof. It was difficult for the tackled player to place the ball. The referee spotting that, and it seems like Viljoen will be going to the posts from just inside Waterkloof territory, hoping to add Monas' first points of the day. Brendan, ek dink dit gaan 'n baie moeilike skop wees hier. Die wind is regtig waar baie moeilik en die omstandighede soos ons sê is glad nie ideaal nie. Maar dit is lekker om te sien dat die skoolseuns nie terugstaan vir enige oomblik nie en op die stadium die beste van hierdie situasie maak. Die loskakel lê aan. Kom ons kyk of hy 3 punte kan byvoeg op die tellbord. Not a very long run up. 1-2 step. It looks like it will be going left and short. Gideon Pieters het die bal daar het. Sit hom op die voet. En dit is dan die manne van Waterkloof wat bietjie verligting daar het. Monument nog steeds nie op die tellbord nie. Na 17 minute in die eerste helfte. Telling 7-0 in die guns van Hoërskool Waterkloof. Morne Brandon looking to find his jumper. Dit lyk asof Waterkloof miskien die bal daar afgeneem het, Brendan. Jovan Snyman wat daar stoei vir die bal. Hy het die bal oorreg, maar dit wat die bal ongelukkig lyk vir aangeslaan het daar. Skeieregter sê nee, kom ons speel aan. En dit is die manne van Waterkloof wat die bal daar verloor het. Monument het die bal. Stefan Leroux goes forward, but the ball comes out Waterkloof side. Dit is weer eens Jovan Snyman, die skramskakel van Hoërskool Waterkloof. Sy baie besige skramskakeltjie daar, hy speel baie goeie rugby hierdie jaar. Brendan, en dit is die manne van Waterkloof wat op die stadion baie hard probeer om die druk te verplaas daar na die manne van Monument toe. Waterkloof stealing a few balls off the Monument attackers. There Stefan Leroux being dispossessed by a Waterkloof defender, and the scrum half thinking quick, kicking it through. Unfortunately it just found the touchline. The referee having another chat to the captains, it seems. Weet nie wat daar gebeur het nie, Brendan, maar dit is die skeieregter wat met die albei kapteine praat en die lynstand gaan voort met Monument wat die bal kan ingooi. And it's supposed to go to Kwagga van Niekerk, but Waterkloof. Ruben Kotz het weer die bal afgeneem. Jovan Snyman wat die bal aangee vir Bradley McGeer. Die manne van Monas wat nou moet verdedig.
Jovan Snyman grou daar vir die bal en hy kry hom. Ulrich Maritz, Roan Allers, 'n skoppie wat deurgesit word. En dit is die manne van Monument wat die bal net daar uitskop. Tinus Kombrink cleaning up at the back there, kicking the ball out, and Waterkloof with the line out, 6 meters short of the Monas try line. En dit is Ruben Veldsmann, die kaptein van Hoërskool Waterkloof, wat die bal in die lynstand kan ingooi. Dit is Evan Visser wat die bal daar bemeester, en die manne van Waterkloof wat daar afskul vir loskram wat gevorm is. Die manne stoei daar vir die bal, Jovan Snyman wat regmaak. Hy gee die bal na Ulrich Maritz, 'n kort aangee daarso na die speler van Waterkloof, Roan Allers, die binnensenter. Waterkloof het nog steeds bal besit. Ulrich Maritz weer eens. Ruben Veldsmann lyk my weer eens wat daar die bal opneem. Jovan Snyman, hardloop daar in 'n klomp verdedigers van Monument vas. Die manne van Monas wat lyk my nie daar weg beweeg nie. Ongelukkig die manne van Monument wat die strafskop daar afstaan. Ruben Kotse wat die bal aangee. Waterkloof val aan. Hulle is baie naby in die doellyn. Dit is die manne van Waterkloof. Hulle het 2 meter om te gaan. Jovan Snyman wat die bal aangee. Hy het hom ongelukkig daar gevat. En is Bradley McGeer wat daar ombreek. Hulle is baie naby in die kantlyn ook nou, Brendan. Die manne wat daar baie hard spook om die besit van die bal. Die skeieregter gaan weer eens terug daar. Die spelers was nie 10 meter terug nie. En Waterkloof kry weer eens die geleentheid om 'n strafskop daar waar te neem. Well, do they add the extra 3 points? Do they go for the try? Ulrich Maritz het al reeds vir die skeieregter aangedui dat hy gaan paal toe skop. En daarom dink ek het hulle gedink om die voorsprong so 'n bietjie te probeer vergroot, Brendan. Daar's nog so 14 minute in hierdie eerste helfte oor. En ek moet sê, mense wil nie eintlik die hele tyd die wedstryd jaag nie. En dit is wat die manne van Waterkloof nou gaan probeer om dit vir hulle makliker te maak in hierdie wedstrydsituasie. In these conditions, if you can add 3 points right in front of the poles, certainly the right way to go, especially when you're 7 points ahead. Waterkloof about to reach double figures. Hy kom vorentoe. Hy tref hom. Hy suiwer tussen die palle deur. Waterkloof na 21,5 minute in die eerste helfte, 10-0 voor. Brendan, ek moet vir jou sê, hier's nog baie rugby wat gespeel moet word, maar Waterkloof op die stadium wat baie goed speel. Monument wat op die stadium baie hard werk. Hulle het baie keer wat hulle moet verdedig. Balle wat verloor word onnodig en ek dink dit plaas baie druk op hulle as span. Viljoen, another good kick-off, but well taken. Evan Visser, die agste man van Hoërskool Waterkloof wat daar breek. Hy hou die bal ongelukkig vas en Monument wat 'n strafskop dan daar kry. En dit beteken dan dat Monument kry ook 'n geleentheid weer eens om te kyk of hulle die 3 punte op die tellbord kan sit. Jonathan Viljoen with a chance to open Monas' account today. He did miss one from almost 50 meters out, but I'm sure you'll be confident about this one. Nice to needs to keep it nice and low. The lights are on here at Waterkloof. Generally you wouldn't have lights on at about 2 o'clock in the afternoon, but and there we go. Saver deur die middel. Well put there, Brendan, and I think that Monument will be relieved for the first 3 points on the board, and they can actually capitalize from that. Waterkloof will actually have to work harder to make sure that they keep the game fluent and in their position. I don't think Waterkloof will actually think about it, but it is in their backyard that they are playing. Ball is short, didn't go 10, so it's part of the game that they need to work on to make sure that they get over the 10-meter line so they can still focus on getting the ball. I feel it in the back. The rain is starting to come down again, and I must say that
is part of the day that we have. Definitely been raining, and then it stopped, and then it rained again. So that's the conditions that we have today in this battle, Waterkloof against Monument. Kombrink comes straight out and he goes left. He doesn't find his man. Oh, the left wing in trouble there. Waterkloof quickly up on defense, but the ball comes out. Viljoen bangs it straight into one of his players, I think. Waterkloof die geleentheid kry om die bal daar in te sit. Brendan, hulle het laaste vorentoe beweeg. Daar is sopas 'n weerlig straal en ek dink daar kan jy dit nou ook sommer hoor. Ek dink die weer is ongelooflik swaar nou en ons sien uit na wat die besluit daar gaan wees. Dit lyk wat die skeieregter het die besluit gemaak dat hulle van die veld af gaan vir 'n wyle. Well, you don't often see rugby being delayed for weather. We're used to seeing that in cricket. But here you go, the referee taking the wise decision. We've got lightning in the area. And rather safe than sorry. So in the 25th minute of the first half, Waterkloof leading 10-3 here in Pretoria. And hopefully the break won't be too long. Soos jy daar kan sien, dames en here, die reën wat nou redelik hard neerval en die besluit is gemaak om die spelers van die veld af te vat vir die weerlig en die weersomstandighede op die stadium. Ons sal dophou en kyk hoe lank dit gaan vat om weer terug te kom. Ons wag rustig, die skeieregter sal dan 'n finale besluit maak en ons sal die op hoogte hou. Zeker mijn naam staan op het telefoon. Dan gaan jij in je kop. Put it over till about there. No, it comes the other way around from the back. Ah, okay, cool. There's some gaffer on it. Just leave the tip out. Yeah. If you've just joined us, you'll see there's no play on at the moment, and it's not because of the rain, because of course rugby gets played in the rain. You might hear the thunder in the background there. There's lightning in the area, so the referee taking the right decision to take the players off the field. We were at the 25-minute mark when play came to a grinding halt. So there will be 10 minutes left in the first half when play gets underway again. And Waterkloof, as you can see, the home team leading 10-3 against Monument.
So far, an exciting match.
timing the lightning strikes. Yeah, the referee will be. They will be contacting Wingate, the golf course, because that's the closest to us. Wat sê met Amerika? Wat gaan aan? Dankie dat jy uitry. Lesing wys vir dat verskoning dat dan 15 minute wag en dan die lesing dan sal dit altyd moet daar weer 15 minute wag maar as dit nou aangekom daar dan hier Ja.
eintlik 'n reënbak nie, maar
And ladies and gentlemen, as you can see, we are back here. We've had a cut in the lightning and thunder, so the referee has deemed it safe to continue. And we start on the 25-minute mark. 10 minutes left in this first half. Monument wat afskop, Waterkloof wat die bal daar gaan ontvang. Dames en here, dit gaan nou baie nat word en dit gaan 'n baie slegte situasie wees. Spelers van Waterkloof wat die bal daar inneem en hy word uitgetrap daar en dit beteken dus dat die manne van Monument dan die bal in die lyn staan kan ingooi. Monument wat die bal daar in besit het. Looks like they might have been slightly forward. No, the referee's seen that. A slight forward pass. Dit gaan dan Waterkloof is waar die geleentheid het om die bal in die skramlaar in te sit. Dames en here, jy kan nou sien dat die reën op die stadion baie hard val. Dit gaan dit vir die spelers baie moeilik maak om te doen wat hulle moet doen.
En ek dink miskien kan Monument daar net die voordeel hê met die groot pak voorspelers wat hulle op die stadium dan op die veld het. Maar ons sal moet wag en sien hoe Waterkloof dit gaan hanteer. Fraser, ek bewe baie. Brendan, I'm with you on that. I think my teeth are chattering at this moment. I hope that the people looking at this will give us a chance just to remind them that this is very cold and very wet out here, and we hope that the game will continue and finish as it is. There's about 27 minutes gone in the first half. Waterkloof still leading 10 points to 3 with the scrum to Monument in the middle of the field. Tinus Kombrink feeds the ball in. Pot Jacobs back to Kombrink. Viljoen. Luke Rousseau with the nice run there. Kombrink. It finds Kwagga van Niekerk. And the penalty goes Waterkloof's way. Oh, the referee going to the pocket again. We'll have to confirm what that was for. Looks like it's been a high tackle and they have been warned by the referee. So that's why he's given the yellow card for, I think it's the number 1. So there will have to be a shift in the pack of forwards of Monument when they get to the first scrum after this. Loose head prop, Brendan Pawson there. Off for 10 minutes. And of course, unfortunately, it's normally a loose forward that has to go off when a front row comes on the field. Waterkloof het die bal daar mooi gevat, Brendan, en hulle dryf mooi daar. Maar dit lyk asof Monument die bal daar gesteel het. Monument het die bal mooi gesteel daar, Waterkloof wat bietjie te ver probeer dryf het daar. En die manne van Monument het hulle hande daar op die bal. Hy word geskop hier na die oorkant toe. En het is P.E. Kriegel wat die bal daar in besit het. Hy word getackle deur die heel agter van Monas. Monument wat mooi daar deurkom. Great driving there at the ruck. Not many teams do that. And generally, if you come in from the back, stay on your feet and drive through, it's a great way to push an attacking team off the ball. So, Viljoen's going to look to put this in the corner. And a really good kick. We're about 18 meters out from the Waterkloof line. Brendan, it's really getting cold in Pretoria at this moment, and we would just like to tell our viewers that the handling will be difficult, but Monument took the ball there. It's been hacked through by Waterkloof. It's been hacked through. Monument picks up the ball. That somehow stayed in field until it went out from a Waterkloof hand. Well tidied up by Dundre Prinsloo. The ball was lying on the cricket pitch and it could have been pretty slippery, but he did well to pick that ball up, chip it through, it stayed in field, and now an attacking Monas line out, 6 or 7 meters out. Waterkloof sal hier hulle verdediging moet ken, maar die manne van Monument gaan baie hard probeer om hierdie bal te dryf. En het lyk asof die manne van Waterkloof die oorhand daar het en hierdie losgemaal. Hulle dryf die manne van Monument terug. Waterkloof lyk van hierdie bal daar afgeneem. En dit is die skramskakel Jovan Snyman wat die bal daar vir Ulrich Moritz het. Hy skop hom deur. Dit lyk nou baie goeie skop daar deur die speler van Hoërskool Waterkloof, Ulrich Moritz, wat ver veld wen vir sy span. Die manne van Waterkloof wat spel verplaas uit hulle kwartgebied uit na omtrent so 25 meter na die doellyn van Monument toe. Wonderful defense from Klofies there. That's about the 4th or 5th time they've stolen the ball off Monument. And
A great clearance. Daar is nog so 4 minute in die eerste helfte oor. Soos net ons kykers kan herinner, dit lyk vir my soos een van Waterkloof se spelers wat daar op die naad van sy rug lê. Ons sal nou sien wie dit is. Maar dit lyk asof die lyn staan aangaan. Dit is die speler van Monument wat daar deurbars. Goed gedoen daar deur die heel agter van Waterkloof, Gideon Pieters. Maar 'n strafskop vir die speler wat die bal daar op die grond vashou. Monument het skitterend daar gespeel en dit is ongelooflik goed in die manier waarop hulle die verdediging daar in aanval omskep het. I don't know if that was a move from the line-out, but it opened up like the Red Sea, and the Monument player did extremely well there. But when he put the ball to boot, the fullback cleaned up nicely, but then held on to the ball. So, Monument with an attacking line-out, 5 meters out. Morne Brandon set to throw this in. Will he find one of his locks, Leroux of Van die Kerk? Daar is nog steeds 'n speler van Waterkloof op die naad van sy rug, Brendan. Die wedstryd gaan wel voort. Maar is 'n strafskop daar vir die feit dat Waterkloof die losgemaal laat val het. En Monument gaan nog 'n geleentheid kry om daar punte aan te teken. And they tap and go. Die manne van Waterkloof wat moet verdedig vir die dood daar. Dit is Monas wat op die doellyn is. Waterkloof hou aan verdedig. Bal kom uit. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. Hulle smeer hom grond toe. En dis die speler van Monument wat daar oorduik. And he's over. Kwagga van die Kerk with the try there. Diving over. Monas's first try of the afternoon. So the conversion to level matters at 10 apiece. And it's over. Viljoen, a beautiful strike. And we're at 10-all in the rain. 1 minute left in this first half. Die wedstryd is nou letterlik op 'n mespunt en dit is Ulrich Maritz waar die bal aan die hand het. Hy gaan afskop. Kan sien die omstandighede is baie moeilik. En dit lyk die speler van Monument wat die bal daar aanslaan. Brendan, dit gaan nog 'n baie lang middag wees met hierdie nat bal en hierdie reën wat die hele tyd val. Ek hoop die spelers gaan tot die terme kan kom om dan hier na die beste van hulle vermoë te presteer, maar dit is bitter nat en ek dink dit is baie moeilik daar buitekant vir elkeen van die spelers. Fullback Dandre Prinsloo with the knock on there, giving Waterkloof a few seconds in the first half to take the lead again. Die slot van Hoërskool Waterkloof, Wian de Beer wat dan af is met 'n besering. Ons hoop dat hy vinnig sal herstel. Ons weet nie wat het gebeur nie, ons sal maar wag om te sien. Tumi Manonyane coming on for Monument. He'll slot in at Lucid prop. So Stefan Leroux, the unlucky man who's been taken off while the Lucid prop is off in the sin bin. Die manne van Waterkloof wat die bal dan daar in besit het. Hulle dryf daar. Bal gaan af. Jared Pieters wat die bal daar optel. Dis Jared Pieters
word weer binnekant toe gebreek daar deur die manne van Waterkloof. Hy word teruggeduik daar deur die manne van Monument. Bal is nog steeds beskikbaar vir Waterkloof. Jared Pieters, die manne van Monument wat verdedig soos tiere daar. Bal is steeds beskikbaar vir Waterkloof. Hy kom uit hier na P. Kriegel toe. Dames en heren, ek dink die omstandighede daar is baie moeilik. Die manne van Waterkloof wat weer eens vorentoe dryf. Bal is nog steeds beskikbaar vir Waterkloof. Die manne van Waterkloof wat baie hard werk daar om die bal terug te kry. Bal is beskikbaar. Ruben Veldsman, die kaptein wat die bal optel daar. Waterkloof wat baie hard werk daar om hier oor die doellyn te kom. Waterkloof nog steeds vorentoe beheer in die kwartgebied van Monument. Die man van Monument sou die bal daar steel, maar nog steeds beskikbaar vir Waterkloof. Strafskop aan die manne van Monument. Dames en heren, die reën kom baie hard neer. Bal word uitgeskop daar, Brendan, en dit is dan halftyd. Die telling dan 10 elk. 10 elk, Waterkloof en Monument. Gelyk op halftyd. Ons sien uit na die tweede helfte. As die mens gaan kyk na die dag tot dusver, Brendan, die onder 16's van Monument wat 'n skitteroorwinning gehad het oor die manne van Waterkloof, 31-10. En dan die twee eerste spanne op die stadium, 10 elk. Dit is 'n baie goeie weergawe van dit wat tot dusver gebeur het. Maar Brendan, die weer maak dit vir albei spanne baie moeilik. Maar hierdie gawe van die weer is nie goed nie. Dis verseker waar die manne wat ek dink glad nie lekker in die omstandighede speel nie. Ons hoop maar dat die wedstryd sal loop soos wat die mense dit wil hê. Die spelers gaan regtig waar. Ons sien uit na die res van die rugby vir in die tweede helfte. Maar soos jy kan hoor en kan sien, die reën kom al hoe harder neer en dit maak die omstandighede vir die twee spanne baie moeilik. Maar ek moet sê, Brendan, die man het ten spyte van dit nog steeds baie goeie rugby gespeel. Well, at least they've got the opportunity to run around and get warm, where us sitting on the side of the field don't. So, I can't remember the last time I was this cold on the side of a rugby field. I did grow up in Durban, so basically never. Waterkloof, I would say dominated most of the first half, but Monument scoring just at the right time. So what do you think the Kloofies coaches will be saying to their players at the moment? Moet sê Brendan, ek dink die boodskap behoort nou uit te gaan na die twee verskillende spanne toe en ek dink al twee die coaching staff sal vir die volgende kan sê dat hulle moet fokus om die balbesit te behou en seker te maak dat dit kort aangee is en dat hulle harder moet werk. Die agtal van Monument is ongelooflik groot. Ek dink hulle sal meen met hulle voorspelers nou begin speel. Waterkloof se omstandighede sal bietjie verander en ek dink hulle sal die wedstryd nog steeds 'n bietjie vinniger wil laat speel, maar ek dink hulle sal vir 'n oomblik fokus op verdediging om seker te maak dat die manne van Monument in toom gehou sal word. Lucid prop Brendan Pawson of Monument could be going on a minute or two into the second half. Of course, it is Monument's second sin bin of the match, and you'd suspect if they'd had 14 or 15 players on the field for the whole first half, they could possibly be ahead, but it just shows how important discipline is.
And we're about to get going here for the second half. The second half won't be shortened. It will still be 35 minutes. I think most people are wishing it would be shortened. And maybe we should just go home now. 10-all sounds like a good result. Dit lyk vir my ook baie goed daai Brendan. Ek dink altyd die spanne sal gelukkig wees daarmee, maar die wedstryd moet aangaan en die laaste 35 minute wat nou aanbreek van hierdie kragmeting. Ons wag vir die skeieregters nog om op die veld te verskyn. Maar ek dink as ek die skeieregters is, bly ek net daar in die kleedkamers want ek dink dis baie warmer daar. En ek dink is in perspektief gestel ook redelik droër daar as wat dit op die veld sal wees. Well, thank goodness for the gazebo that Waterkloof have provided for us here. Otherwise, we'd also be drowned rats. Ek het gedink jy gaan op 'n stadium vir my sê ek moet my snorkel saambring dat ek hierdie water kan oorleef, Brendan, maar ons is gelukkig hier onder die gazebo en daar kom die skeieregter uit. Ek dink hy het dit miskien oorweeg om hierdie wedstryd daar te stop, maar hy's terug op die veld en ons sien uit na die laaste 35 minute wat nou vir ons voorlê. That could be the first time a referee has ever been cheered onto the field. Dit is beslis so. Daar begin die 35 minute. Skoppie wat daar kort is. Morne Brandon! What a break up the middle of the field. Oh, that's a good tackle. But he manages to recycle the ball. It shoots out the back of the ruck. And a little chip to the corner. This could work out for Monument. Oh, that's good fielding. Gideon Pieters wat baie goed daar om die balbesit terug te kry van Waterkloof. Die manne van Monument wat probeer druk toepas daar. Ulrich Marits wat die bal veld afskop. Dis die skramskakel van Monument. Tinus Kombrink out to Viljoen, who also kicks it to the corner. And that goes out halfway between the try line and the 22. Waterkloof defensive line out. I think the players know if you stick it into the corner, it'll be very difficult to defend. Waterkloof het op die stadium dan uit hulle kwartgebied sal moet uitkom om verligting te bring. Hulle is op die stadium, kry hulle die bal om in die lynstaan in te gooi. Ruben Veldsmann, hulle kaptein, wat die bal gaan insit. Kom ons kyk of ons kan sien wat daar gaan gebeur. Hy is in Monument se hande, maar dis die manne van Waterkloof wat hulle terugdryf. Monument on the 22-meter line. Good little pop. They go wide. Dejan Oosthuizen with the good run. Kombrink. And the ball goes forward. I'm probably going to say that another 20 to 25 times in this half. Die bal is baie nat en glad, Brendan. Ek dink die manne is onder ongelooflike druk. 'n Skop daar deur Gideon Pieters, reguit in die hande van die vleuel van Monument. Plays the ball outside. That's great work for Monument. Unfortunately, the ball goes forward again. Some good hands. Ongelooflike tussenspel tussen die spelers van Monument daar. Maar Brendan, soos ons gesê, dit gaan dit vir ons baie moeilik maak so wat hierdie wedstryd aangaan met al die bewegings ensovoorts, want die bal is ongelooflik glad en ek weet die spelers probeer hulle uiterste bes, maar dit kan op die stadium net nie anders nie. Die bal is seepglad en hy gly uit soos niks nie. Brendan, ek dink by die skramstuk is dit ook al 'n redelike moeilike situasie vir die skeieregter om te hanteer, omdat die veld nat is en die spelers gereeld gaan gly. Maar ek hoop dat die spelers hulle voete sal hou, want die veiligheid van die spelers is bitter belangrik in hierdie geval. En ek dink die skeieregter bestuur dit op die stadium maar reeds baie goed. Fraser, I must ask, what are kneecaps in Afrikaans? Dit is hulle kniekoppe. Well, my knieknoppe bewe. Dink die spelers het ook, Brendan, die manne is op die stadium bitter koud daar buitekant. Ons het dan ten minste nog ietsiekie wat ons beentjies warm hou, maar hulle het niks. Maar ek dink die adrenaline hou vir hulle warm op daardie veld.
Die bal is ingesit daar deur Jared Peters. Die bal gaan uit. Daar's weer 'n kort steekskoppie oor die veld. Well, that's a brilliant run from Monument. I think there's a scrum off Kumbrink there. Set it up in the middle of the field. But Waterkloof, it seems they've stolen another ball off Monument. Great defense. Viljoen goes for the drop goal. Drop goal in these conditions, unless you're right in front of the poles, is probably never going to go over. Die manne van Waterkloof wat daar diep ingeskop het en hulle die bal weer in beset. Roan alles wat daar so die bal bevestig. Die manne wat daar in die middel van die veld is, Ruben Kotse wat die bal daar kry, Jared Peters grou vir die bal. Die bal is uit. Dis die manne van Waterkloof wat nou aanval. Die bal wat daar ingeneem word, hy word skoon gemaak. Dis nog steeds Waterkloof wat die bal in besit het en Louwan vorentoe gaan. Dit lyk asof die bal daar uit is aan die oorkant. Roan alles, die nommer 12 binnensenter van Waterkloof wat nog bietjie daar op sy knie sit. Hy staan moeilik op. Dit lyk vir my soos nog 'n speler van Waterkloof wat daar op die grond is. Ek dink hierdie koue is nou besig om sy tol te eis, Brendan. Ja nee, 'n koffie sal baie lekker wees. Monument back to 15 men. Brandon with the line-out throw. And yes, that was skew, no doubt. It was to the right-hand side of Van Niekerk there, Kwagga Van Niekerk. Dit gee vir Waterkloof 'n ideale geleentheid om aan te val, Brendan. Daar is twee kante. Dis Roan alles wat nog steeds op die grond sit. Die mediese beampte is nou alreeds daar by hom. Kom ons kyk. Die wedstryd word nou gestop daar. Just a word for for our crew here. Our cameramen are braving the elements. Our sound guys doing a sterling job at the moment despite the conditions. I think you've got a great picture in front of you. Ja, Brendan, is ongelooflike werk wat hierdie mense vir ons doen om skole rugby op hierdie vlak vir ons te bring. En ek dink ons kan vir Skoolsport Live net baie dankie sê vir al hulle moeite. Hulle is die afgelope tyd baie betrokke by skole rugby. Evan Visser wat daar van die agterkant van die skram afbreek in die middel deur. Die manne van Waterkloof wat mooi skoon maak. Jared Peters wat die bal uitgee. Dis nog steeds die manne van Waterkloof wat baie hard werk daar. Richard wat op die stadium daar deurgepars het. Die reserveslot wat opgekom het. Sean de Vlooy wat na die binnekant toe gaan. Richard van der Berg wat nou daar beweeg het. Jared Peters wat regmaak om die bal weer te speel. Dis die manne van Waterkloof wat baie druk. Dis Ruben Veldspan wat daar deurbreek. Die manne van Waterkloof maak weer mooi skoon. Die fases word mooi opgesit. Dit is die manne van Waterkloof. Die bal word wyd gegooi daar. Ongelukkig kan die speler hom, hy kry hom later in die hande. Mooi weer daar so die bal beskerm. Die manne van Waterkloof wat baie hard werk. Jan Pretoria sit afgaan daar. Die bal is weer beskikbaar. Jared Peters het hom uitgegee daar na die middelveld toe. Waterkloof wat so 'n bietjie veld verloor het. 'n Groot vat. Laag vat daar deur die manne van Monument. Die bal wat aangeslaan is deur Sean de Vlooy. Brendan, ons is weer terug op daai gedeeltjie wat ons nou gesê het. Die manne besef nie dat hulle moet op die stadium begin kyk na korter aangee nie. Hierdie lang aangee en hierdie weersomstandighede maak dit baie moeilik om die bal te hanteer. En elke keer wat hy op die grond val, word hy net nog natter. En ek dink dit sal voordelig vir die spelers wees om met korter aangee te probeer om die bal te versprei. Earlier I did take a guess at the temperature and I think it is around 5 degrees now. So these players playing in this rain, in this temperature, but then again real men play rugby.
Brendan, ek moet vir jou sê, ek dink die manne van Engeland en Londen beny ons nou op die stadion, want dis hulle normale omstandighede. Die manne van Monument wat ongelukkig die bal daar aanslaan. Weer eens, ons het gesê, dit gaan 'n paar keer nog gesê word vandag. Die manne van Waterkloof wat nou in die middel van die veld 'n aanvalsgeleentheid het, in die kwartgebied van Monument. En ek dink met nog so ongeveer 25 minute se speeltyd oor in die tweede helfte, is dit 'n ideale aanvalsgeleentheid vir die manne van Hoërskool Waterkloof. Evan Visser wat weer die bal daar optel en amper deurkom daar. Waterkloof wat weer eens na die fases gaan opsit. Jared Peters wat rondkyk, wat aangee daar na die... En is die center van Waterkloof wat mooi daar deurbreek. Waterkloof het al 'n paar keer op 'n paar geleenthede die agterlyn van Monument onkant gevang. Maar die spelers wat baie hard werk daar om die bal besit te behou. Dink dis baie moeilike omstandighede hierdie. Die bal wat weer uitkom daar na Waterkloof toe. Jandrey Pretorius wat daar deurbreek. Dis weer eens, hy's baie naby aan die doellyn. Jared Peters wat weer eens die bal in besit het. Kort aangee daar na die manne van Waterkloof. En hulle so en dit word gedruk daar. Dis Bradley McGeer, die loskop sit van Hoërskool Waterkloof wat daar oorduik. En die telling dan nou 15-10 in die guns van Hoërskool Waterkloof na 10,5 minute in die tweede helfte. Brendan, dit was 'n baie mooi opbou en die fases wat hulle opgesit het was regtig ongelooflik goed gedoen. Traditional Blue Bulls rugby there. We are on Blue Bulls territory, of course. And they kept the passes short. Didn't try anything too fancy. And they were rewarded with their second try. Brendan, ek moet vir jou sê, dis ou tradisionele blou rugby, maar ek is bekommerd as ons dit vandag se dae moet sê, kan er miskien nog moeilikheid kom. Die bulle wat op die stadium nie 'n baie goeie tyd beleef op die rugbyveld nie, kan ek net voorsê dat dit is hoe dit gedoen kan word en ek hoop dat die Bullspan vanmiddag dieselfde sal kan doen om die manne van die Highlanders bietjie in toom te kan hou. Ulrich Marits wat aan die paal toe, hy kom vorentoe, hy tref die bal en hy's tussen die paal deur en die telling dan nou 17-10 in die guns van Hoërskool Waterkloof. Ons kyk net weer daar hoe hulle opbou. Jared Peters wat mooi kyk na waterkant toe. Bradley McGeer staan reg. Hy vat die bal. Hy krag agter hom. Hy dryf en hy's oor en hy druk die 3. Dames en here, ons het hier bietjie op Twitter nuus gekry. Die manne van Menlo Park wat bietjie daar in Durban is, het teen Glenwood gespeel en Glenwood het die wedstryd 39-0 gewen. Ongelooflike telling daar deur die manne van Glenwood. Een van die topskole in Suid-Afrika en dit is lekker om te weet dat die manne van Suid-Afrika se skole rugby lekker kan speel. Wil dit net so sê, my mede-kommentator Brendan Liebenberg kom van Glenwood af. Hy sê al Glenwood. Brendan, well done to your old school. I think that is one of the best wins that they can have for the season. Thank you. Other than losing to Paul Boys, who are of course without doubt the best schoolboy rugby team in the country. That's Glenwood's only loss so far this year. So I think they, when you play the best, you must learn, and I think they've done that. Verseker so, die mense weet dat as jy teen die sterker oppositie speel, dan gaan dit met jou beter. Waterkloof wat die geleentheid het om die bal hier in te sit. Bal wat terugkom daar. Jared Peters wat hom uitgee daar na Ulrich Marits toe. Ulrich wat hom so in die hoekies indruk. Ulrich Marits wat 'n mooi skoppie daar vorentoe sit. Ek dink Brendan, as 'n mens nou daar kyk, is dit die regte tipe rugby om te speel. Veld is nat, bal is nat. Kom ons hou die bal in die hoeke. Kom ons speel persentasie rugby soos wat ons dit noem. Brendan, ek sal nog op 'n stadium graag wil weet. Ek weet dit is nie altyd maklik om dit uit te vind nie. Maar ek weet dat die manne van Kes en Affies is ook in 'n stryd gewikkel vandag. Die bal wat skeef ingegooi word daar deur die manne van Monument en Waterkloof het weer eens 'n geleentheid om in die skram die bal in te sit en 'n aanval te loods van die so 15 meter van die kantlyn af. Well, I do have some bad news from the Paris Sevens. Scotland beat the Blitzboks 19-12 in their opening encounter. Nie 'n goeie begin vir die Blitsbokke daar nie.
Maar ek dink Neil Pell en sy manne sal beslis dit wil regstel. En ek dink ons kan net vir hulle sterkte toewens met die res van hulle toernooi, want die Blitsbokke is op die stadium die trots van Suid-Afrika, en ek dink ons moet hulle maar 'n geleentheid gee om te kyk of hulle dit daar op daardie manier kan regstel in hierdie toernooi. As ek dit reg het, Brendan, is dit maar hulle derde of hulle vierde verloor hierdie hele jaar. So mens moet dit ook besef dat 'n mens mag 'n afwedstryd of 2, en ek hoop dat dit was hulle afwedstryd vir hierdie toernooi en kan ons nog steeds voortgaan om daardie wedstryd te wen. Thankfully, we are 14-0 up against Japan at the moment. Dit is dan Gideon Pieters wat nou van die veld afkom en Neil Tommy wat daar op die veld gaan, wat sy verskyning daar maak. Ek weet nie of dit 'n besering is of dit net 'n plaasvervanger is nie, maar Gideon Pieters wat tot dusver 'n skitterende wedstryd gehad het vandag, en ek dink hy is bietjie ongelukkig om nou van die veld af te kom, maar 'n mens moet ook kyk dat hierdie seuns hulle self kan bewaar en laat hulle daarmee kan werk. Skram wat daar in mekaar sak, skoolseun rugby is dan baie eenvoudig. Die skram moet weer van vooraf begin en dit bly dieselfde span se bal alhoewel hy klaar in die skram ingesit was. Soos jy kan sien aan die oorkant, dames en here, die toeskouers nog redelik bankvas op die paviljoen in hierdie koue weer. Ek dink ons moet vir elke toeskouer wat hier is vandag sê baie dankie. Die manne van Waterkloof wat daar met 'n beweging aankom. Dit is Neil Tommy en P.J. Kriegel wat die bal ongelukkig daar aanslaan. En dit is dan vir Monument 'n geleentheid om daar die bal in die skram in te sit en dan moontlik verligting te kan bring in hierdie spannende wedstryd tussen Hoërskool Monument en Hoërskool Waterkloof. Well, interesting news. You were talking about the Kes Affies game. The match has been postponed. But Kes was leading 16-7 when the match was postponed. Brendan, ek moet sê, ek dink die manne van Affies is nog bietjie styf en seer na laasweek se wedstryd daar teen Grey College, waar dit 'n skitterende wedstryd was, waar Grey Bloem in die laaste gedeelte van die wedstryd met 35-32 geseëvier het. So dit mag wees dat die manne van Affies nog 'n bietjie styf en seer is. P. Kriegel wat die bal daar in sy hande het. Dis 'n baie opwindende vleuel daai. Hy's geduik daar en die spelers van Waterkloof wat op die stadion. Die speler is daar deur. Dis die speler van Monument wat daar reg deur is. He's going all the way and he dives 5 meters short, slides over the line. What a try for Monument with a conversion to come. Foukie daar deur die manne van Waterkloof wat uitgebuit word deur die manne van Monument. 'n Skitterende breekslag daar deur die nommer 6 flank van Monument. En wat dan 5 meter van die doellyn afduik as gevolg van die natveld en oorskuif. En dit maak die telling dan 17-15 in die guns van Waterkloof met die skop om te kom. Larko Lindus with the try there. Almost 45 meters. The flanker going all the way. It looked like he would be hauled in, but he had that extra bit of pace, extra bit of petrol in the tank, and gave us a nice sliding dive at the end. So, Full-Yun, no kick is easy in these conditions. But he slots it, and it's 17 apiece after 17.5 minutes in the second half. Daar is nog so 18 minute speeltyd oor, 17-18 minute se speeltyd oor, Brendan. En die twee spanne is weer gelyk op. Ek moet vir jou sê, dis 'n baie opwindende wedstryd. Hierdie is twee spanne wat regtig waar die mekaar die stryd aan sê. En ek moet sê, skoolseun rugby op sy beste. Ek dink nie ons kon verbeter gevra het in hierdie omstandighede nie. Orie Gemarits wat afskop daar. En dis die 3-drukker wat op die stadion die bal terug verloor. Maar die manne van Waterkloof wat daar is om die bal te speel. Die manne van Waterkloof wat aan die oorkant daar baie opgewonde raak. Maar dit is Monument wat vorentoe beweeg het en hulle het die geleentheid om die bal in die skram in te sit. 17 elk met nog omtrent so 16 minute speeltyd oor.
Brendan, daar is nog baie rugby om te speel in hierdie wedstryd. Fraser, how many kilometers between Waterkloof and Affies? I'm just wondering, we carried on going here and they eventually postponed their game. I'm sure Kez would have wanted to carry on playing. Ek glo so, dit is omtrent so ongeveer so 15 kilometer van ons af, Brendan. Maar ek weet dat, dink Loftus Versveld is aan naby en ek dink hulle het 'n hele paar weerlig afleiers om dit te bevestig. Maar soos jy sê, ek dink die manne van Kesse nogal redelik opgewonde geweest om aan te gaan met daardie wedstryd. Daar vind nog 'n plaasvervanging plaas, Roan Allers wat afkom en Brendan Katske wat dan op die veld verskyn. Dink op die stadium is dit vir hom baie belangrik om dan net sy wedstryd te speel, een van hier af die beste te gee wat hy kan. Waterkloof wat wel die bal daar in besit neem, Ulrich Moritz, en daar's 'n skoppie daaroor. Dis die manne van Monument wat baie hard probeer om die bal besit daar te behou. Hulle het hom, hy word teruggegee. Die speler wat skop daarso. En dit is die manne van Waterkloof wat moet terugval. P. Kriegel wat die bal in sy besit het daar. Hy skop hom veld af. En ongelukkig die speler van Monument wat die bal daar verloor. Waterkloof wat mooi op die stadium herstel het. Kom ons kyk of hulle op die stadium 'n aanval kan loods van daardie lyn staan af. Ruben Veldsmann wat die bal in sy hand het. Brendan, hy gaan die bal ingooi daar. Dit lyk asof hy daar van die speler van Monument afgekom het. Maar die skeieregter beslis dat hy kom van 'n Waterkloof hand af en is hy aangeslaan en gaan Monument die geleentheid kry om die bal in die lyn staan in te gooi. Van die skram. Hulle het 'n skram verkies daar, Brendan, en hulle gaan dan op die stadium 'n skram ingooi en hulle kan dan 'n aanval loods van daar af. Met nog 14 minute speeltyd oor en die spanne gelyk op 17 elk. Hierdie wedstryd op 'n mespunt. Hy kan nog enige kant toe gaan. Viljoen stabs the ball through, but it finds no, it goes over the Waterkloof player. Kicks it forward. Will he find the touchline? No, Monument. Kombrink to Viljoen. Kicks it way up into the Pretoria sky. Dis Ulrich Moritz wat die bal daar so gekry het. Hy gee die bal daar aan die oorkant toe. Dis P. Kriegel, 'n baie opwindende vleuel van Oorskop Waterkloof daar. Hulle het die bal besit wat hulle daar hou. Hulle maak weer skoon. Jared Peters wat lyk asof hy daar die bal gaan uitgrawe. Die bal kom uit. Hy word kort gespeel vir Bradley McGeer, die loskopste daar van Waterkloof wat mooi vorentoe gaan. Dit lyk asof hulle die bal besit behou het. Ulrich Moritz weer. Waterkloof wat die bal diep skoppie. Dit is op die stadium dan die vleuel van Waterkloof. Daar's 'n aanslaan daar deur die man van die speler van Monument en Waterkloof kry dan die geleentheid om die bal in te sit. Brendan, daai was nogal 'n redelike slim skoppie van die loskakel van Waterkloof, Ulrich Moritz, wat regtig op die stadium die wedstrydsituasie baie mooi opsom en baie goeie rugby speel. There is a misconception about South African rugby that we kick a lot, which is probably true, but the New Zealanders sometimes kick more. But they are far more pinpoint and strategic about their kicking. That would be something that a Bowden Barrett would do for the Hurricanes, kick it to one of his wingers, and in these conditions, if it can find the turf, the team running onto the ball is always advantaged. Brendan, die weer lyk my so 'n bietjie gelig, dit reën 'n bietjie sagter hier by ons, maar dit maak nog steeds hierdie kondisies makliker nie. Die manne van Waterkloof wat 'n moeilike skram daar het, Jared Peters wat die bal daarso na die loskakel van Waterkloof toe aangee op die grond. Hulle gaan weer begin opbou. Dis Ruben Veldsmann, die kaptein wat die bal daar dra. Bal teruggeplaas word. Evan Visser wat die bal daar kry. Hy gaan af, word weer skoon gemaak.
Dit is Jandre Pretorius wat dan na binnekant toe breek en die bal mooi plaas. En is die manne van Waterkloof wat ongelukkig Jared Pieters wat die bal daar aanslaan. En die balbesit gaan dan oor na die manne van Monument. Daar is nog so 11 minute oor in die tweede helfte, 17 elk. Some passionate supporters just to our left here. But that's what school rugby is all about. Die mense wat deelhartig deelneem aan die gesprek en idees en raad uitdeel. En ek dink as 'n mens daar dink, is van die raad nogal redelik gepas. En ek dink die manne moet baie mooi luister daarna. That's a huge kick downfield. Neil Tom met die bal. Dink hy was in sy kwartgebied. Die speler was volgens die lynregter in sy kwartgebied toe hy geskop het. En het hy die geleentheid om die bal direk uit te skop. Die manne aan die oorkant, die skare wat heel hartig daarmee verskil. En ek dink ons sal nogal die kyk weer daar wil sien, want die skare aan daardie kant is regtig baie opgewonde. Morne Brandon looks for his jumper there. He might have found him. Yes, the ball's coming back. Monument way. Viljoen with the up and under again. Waterkloof het die bal mooi beskerm daar. Monument het die bal daar in besit. En dit is Gustaf wat die bal daar van hulle afgesê. Gustaf die jager weer eens 'n skopie na die oorkant toe. Die heel agter van Monument mooi in posisie, maar hy laat die bal ongelukkig terugval. Skrysagter wat weer eens die bal is terug laat val. Die manne wat nou baie keer die bal skop. Hulle skop hom nie uit nie. Monument wat nou die bal in besit. Franco Skitter, the flanker. The referee not allowing to play to continue. We had a Waterkloof player who was ahead of his kicker and carried on advancing upfield. So, Viljoen is going to try add 3 points here. Of course, as you can see, 17 all. This is probably the prudent play at the moment. He's been striking the ball well. And if in these conditions, if you've got the opportunity and you've got a good kicker, you must go for those 3 points. Die skare wat vol antisipasie wag vir hierdie skop om plaas te vind. Die skop is tussen die pale deur en die telling dan nou 2017 in die guns van Waterkloof of van Monument met nog so 7,5 minute speeltyd oor in hierdie tweede helfte. A sweet strike from Jonathan Viljoen. As soon as he hit the ball, he knew that was down the middle. 3-point lead vir die Witbulle. Regardless of what the result is today, it's been a magnificent game despite the conditions. Dus die manne van Waterkloof die bal daar deurskop nadat die afskop nie skoon gevat is deur die manne van Monument nie. Loskakel wat daar die bal skop. Die manne van Waterkloof wat nog steeds op die aanval bly. Daar is nog op die stadium so 7 minute speeltyd oor. Brendan, ek dink hierdie gaan nog steeds tot op die einde toe gaan, want die twee spanne is besig om baie hard te veg om hierdie wedstryd in hulle guns te beklink. Good opportunity for Kloofies here.
Another line out goes awry. Out on Mona's side. And they go wide. Good hands. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. Goeie lakwerk daar deur Sean de Plooi. Maar Monument bly in beheer van hierdie wedstryd. P. Kriegel wat die bal daar so dan veld opskop. En dit is P. Kriegel wat die bal dan daar skitterend in die hande kry. Die manne van Waterkloof wat nou sal moet kapitaliseer op hierdie aanvalsgedeelte. Dis Ruben Veldsmann en Ulrich Maritz en dit is Brendan Katske. Wat baie mooi hardloop daar in die middelveld. En Brendan Katske is deur. Dis Brendan Katske. Hy moet net aansluiting vind. Daar's niemand wat hom ondersteun nie. Hy's op sy eie en ongelukkig hou hy die bal vas. Baie mooi beweging daar deur Brendan Katske, maar ongelukkig op die einde kon hy nie die spel of die bal verplaas nie. A brilliant break there by Brendan Katske. It did seem like there were some Waterkloof players in his vicinity. Tried to go himself. Might have looked for the offload. It was a great tackle from Monument. Back on their feet, tried to steal the ball and he held on. What an opportunity for Waterkloof there. Baie beslis daar. Brendan, hulle het 'n groot geleentheid gehad daar om hierdie wedstryd nou weer voor te loop, maar daar is nog net 5 minute oor. 4,5 minute so wat ek nou na die skerm kyk. Die manne van Monument wat alles in hulle vermoë gaan wen. Bal wat ongelukkig direk uitgeskop word daar deur die skramskakel van Monument. En die telling is dan nou 20-17 in die guns van Monument met nog so 4 minute speeltyd oor. Waterkloof die bal dan nou kan insit. Manne van Monument wat te vroeg spring daar. Gustav die jager wat die bal daar bemeester. Goed gedoen deur die manne van Waterkloof. Bal wat aan die agterkant is. Jared Pieters het die bal uitgegee daar na Ulrich Maritz toe. En dis die speler van Waterkloof wat weer na deur die P. Kriegel. En dit is Sean de Plooi. Sean de Plooi wat aansluiting soek. Sean de Plooi aan die buitekant toe. En die bal wat ongelukkig aangeslaan word daar. Die bal is ongelukkig aangeslaan daar deur die manne van Waterkloof. Brendan, dit was nou die tweede geleentheid wat hulle verbrou het. 'n Mens moet sê, daar's nog op die stadium 3 minute oor. Hoeveel kanse het Waterkloof nog om hierdie wedstryd in sy guns te beklink? What amazing drama here in Pretoria. A magnificent break. Got the pass away. And a last-ditch tackle there. What amazing defense there. He would have been over the Monument defender just there in the nick of time. Brought him to ground, and as he hit the ground, the ball spilled forward. Brendan, ek dink as die speler miskien net daar besef het dat dit is baie nat en hy miskien net die bal onder sy arm gehou het, laat hulle die tackle maak en dan van daar af net gerek het, behoort hy dan aan die 3 te kon gedruk het. Maar hy was bietjie oorhaastig en ongelukkig het hy die bal aangeslaan. Monument se verdediging was baie goed vandag. Brendan, dit was regtig voorwaar goed om te sien hoe die skoolseuns mekaar die stryd aan sê. En dit is regtig waar skoolseun rugby op sy beste. Well, Monument only 5 meters out. Kombrink with the feed. Waterkloof could turn this over. That's a great scrum from Kloofies. But scrumming in at an angle, the referee says. Interesting call. Always tough to see those ones. Dit is die nuwe stit van Kloof wat nou op is daar. Jason Hatting wat gestraf word by die skram en Monument kan verligting bring. En daar is nog net 1 minuut en 'n half oor vir die wedstryd wat moet plaasvind.
Brennan, die manne van Waterkloof het 'n paar wedstryde hierdie jaar al wat hulle redelik tot aan die einde toe gelos het. Wedstryd wat ek die mense aan kan herinner is die wedstryd tussen Stellenberg en die Noord-Suid toernooi waar hulle met nog letterlik 20 sekondes oor gaan druk het in die laaste minuut. So hierdie is regtig waar nog glad nie verby nie. Monument keeping it tight, pick and go. Bal is gesteel deur Gustav die Jager daar van Waterkloof. Die manne van Waterkloof het hard werk om die bal daar terug te kry. Monument het hom weer teruggekry. Die bal wat hoog opgeskop word daar na die manne van Waterkloof. Kombrink back in field to Viljoen, who boots it along the ground. That could work out. Seems like a great little grubber there. Well done from the Monument fly half, controlling matters, putting it back into the Waterkloof half. Vir Waterkloof om hierdie wedstryd te wen, Brennan, moet hulle omtrent die hele lengte van die veld deurwerk. Daar is nog 5 sekondes van die wedstryd oor. Dit was regtig waar 'n spannende wedstryd gewees en die manne van Waterkloof en Monument het in hierdie weersomstandighede hulle self goed van hulle taak gekwyt. Waterkloof het nog 'n laaste poging daar aanwend. Ongelukkig die bal wat aangeslaan is daar deur die manne van Monument. En dit lyk asof dit die einde van die wedstryd gaan wees. Nog nie, die skeieregter lyk my gaan op die stadium nog die skram laat plaasvind. Dit is nou verseker Waterkloof se laaste geleentheid. As I said moments ago, regardless of the result, it has been a magnificent match. Both teams must be given huge credit for the way they've played, the fact that they wanted to continue playing, and the referee must also get credit for keeping the game going. We've been thoroughly entertained. Good scrum for Monument. Waterkloof. Die manne van Waterkloof, die bal wat daar terug gaan. Dit is Ulrich maar net wat die bal terugskop daar. Hulle het nog 'n kans, hulle het nou weer bietjie veld verloor, maar hulle saam met hard werk van die af. Die manne van Waterkloof wat nou bietjie saam met fokus op het. Die bal is op die grond. Kom ons kyk. Die manne van Waterkloof wat nog steeds die bal daar het. Gerrit Visser wat die bal daar het. Hy word teruggetackle. Hy word teruggeduik. Die manne van Waterkloof sal baie hard moet werk hierso. Ongelukkig die bal besit daar weggeskop. Die manne van Monument het die bal in die hand. Hierdie wedstryd is nog lank nie klaar nie. Ek dink hulle gaan hom optel en uitskop. And that is it. The game is over. Monument, the visitors from Kredesdorp, winning by 3 points in one of the most interesting games I've certainly ever watched. We had a break before the break because of lightning, then 10 minutes, then halftime, and another 35. Both sets of players have been magnificent here today. Certainly lots of handling errors, but you have to commend the way that they ran the ball. Exciting for the fans. Despite it being as cold as it has been, it's been hot rugby. Brennan Liebenberg, thanks a lot for you being here in Pretoria and commentating this game with me. The end result, Waterkloof 17, Monas 20, a 3-point win like you said. It was an awesome game. All the teams gave their best, but in the end, Monument came out tops and it was an awesome game to see. Thanks a lot for your time here at Waterkloof. We appreciate it and hope you go well. Thank you so much. It's been wonderful here today. School Sport Live bringing you magnificent schoolboy rugby as we do all around the country. We thank you for being with us. Keep an eye on our website for our next match. Baie dankie aan almal wat gekyk het. Ons waardeer dit. Ons sien julle met die volgende wedstryde. Baie geluk Monument met julle oorwinning van 2017.